Goeiemôre graad 12s. Baie welkom by jou aanlyn les. Hoopelik jou laaste een. Ons sal maar sien wat gebeur en of jy maandag dan gaan inval by die skool. Ek het vir jou nog 'n vraestel afgetrek. Dis nou 2019 se vraestel. Ek gaan hom ook weer met jou behandel en dan kan jy hom rustig op jou tyd gaan voltooi en ek gaan nie hom in diepte doen soos wat ek 2018 gedoen het nie. Ek wil hê jy moet ook bietjie gaan dink aan die antwoorde wat jy sal kan gee vir antwoorde dat ons kan sien of jy dalk op die regte pad is en dat jy jouself kan voorberei vir dit wat voor lê. Goed, as jy kan sien, is dit 2019 se vraestel en ek dink jy kan dit vir jouself ook gaan aftrek van die internet af, so jy hoef nie altyd op myne te kyk nie, as jy nie wil nie, jy is jou keuse. Dit is op die internet beskikbaar, so as jy liever homself wil gaan aftrek en die harde kopie by jou hê, is jy meer as welkom, maar ek gaan hom ook weer vir jou afrol en by die skool, as ons terug is by die skool, om vir jou uitdeel met sy memorandum en dan kan ons van daar af gaan en om dan weer bespreek en behandel in die klas. Goed, vraag afdeling A bestaan weer uit 20 punte. Die eerste vraag sê, beantwoord al die vrae in hierdie afdeling. Verskeie opsies word as moontlike antwoorde op die volgende vraag gegee. Kies die antwoord en skryf slegs die letter A tot D langs die vraagnommers in die antwoordboek neer. Askies, 1.1 sê, 'n manier om selfgeldend en ferm met ander te kommunikeer beteken om, so A is te aanvaar wat ander sê om te vermy om van hulle te verskil, B, jou opinie op 'n brawe en bedagsame manier aan ander te stel, C, daarop aan te dring dat jou idees en opinies deur ander aanvaar word, en dan D, saam te stem om konflik te vermy om die vrede met ander te bewaar. Ek dink as jy terugdink aan die lesse wat ons in die klas gedoen het, veral oor konflik, het ons gesê dat jy nie net ander mense hulle sin moet gee nie, en jy moet ook nie jou opinies op ander mense afdwing nie, maar jy moet ook nie net altyd aanvaar wat ander sê en dan vermy om van hulle te verskil nie, want elkeen het sy eie opinie. So daarom sal ek dan sê B, as jy met my verskil, Jesus, wat gaan nou hier aan? As jy met my verskil oor B, kan ons daaroor redeneer in die klas, maar jy, om ver met ander te kommunikeer, beteken toch om jou opinie op 'n brawe en bedagsame manier aan ander te stel. Dit sê nie op ander af te dwing nie, dit sê om dit aan ander te stel. So, wees seker dat jy nie jou opinie op ander mense afdwing nie, maar dat jy net vir hulle kan sê, dit is wat jy dink, en hoekom jy dalk so dink, so gee altyd 'n verduideliking oor hoekom jy daardie opinie het, dat mense jou kant ook van die saak kan insien. 1.1.2 is twee types oefeninge, wat die mense spierkrag en uit die vermoë kan bevorder, kan wat insluit. Dit is nou typies jou teorie vraag wat in jou handboek voorkom vir jou ouwe sportperiodes. So moet nie dink dit gaan by die deur uit nie. Jy het gesien in jou vorige vraestel het hulle gevra oor rekreasie ook. Hulle hou van sulke type vraag in die vraestelle. So maak asseblief seker dat jy deur dit gaan. Ek dink met die online lesse doen juffrou Janse van Vieren en juffrou Marie doen van die teorie met julle, so jy het daar een bykie meer van een idee wat van jou verwag word
as jy dalk 'n lang vraag oor dit kan kry. Maar my opinie met diene is dan nou D, want is 'n leen en ryk, so dis wat jou spier oefen. En dan syplank oefeninge is wat jy nou mos op jou sy lê en jy tel jou lyf op, soos plankie wat jy nou almal sê. En dit is dan om 'n omgewingsverantwoordelike burger te wees, beteken dat jy nommer A produkte koop wat minimale verpakking vereis word moontlik. B jou omgewing skoon maak deur 'n ander in ander gebiede van plastiek ontslae te raak. C plastieksakke koop om kruideniersware en ander huishoudelike items in te dra. En die gebruik van plastiekstrooitjies in restaurante en skoolsnoepies te ondersteun. Ek dink as jy klaar kyk na nommer C en D, besef jy dat dit juis nie deel is van 'n omgewing verantwoordelike burger nie, want die plastieksakke besoedel die aarde en dan ook die plastiekstrooitjies as jy hulle nie nou al agtergekom het voor die lockdown. As jy dalk gaan uit eet, dat jy dalk 'n papierstrooitjie kry nie, moet jy dalk net bietjie kyk daarna. So C en D is definitief nie deel van dit nie. So dit moet tussen A en B wees. En A staan vir my uit oor dat hulle sê dis produkte wat jy koop produkte aan wat minimale verpakking vereis word moontlik. Ek dink as jy dink aan verpakking, gaan dit altyd met plastiek gepaard en papier en bokse en daai tipe van goed, en dit is ook dan 'n baie groot besoedeling wat in ons land aan die gang is. So om dan nommer A te kies is dan jou veiligste opsie om produkte te koop wat minimale verpakking vereis waar moontlik. 1.4 Volgens arbeidsregulasies vereis die volgende situasie regstelling in die werksplek. A, 'n werker wat 4 ure oortyd per dag werk. B, 4 maande kraamverlof vir werkende vroue. C, 'n werker wat 40 ure per week werk. En D, monitor werker se oproepe gedurende werksure. As jy bietjie terugdink, ek dink dit was in een van die lesse gewees. Ja, dit was. Het ek vir jou gesê met jou werkskontrak en daai tipe van goed, wat word van jou vereis, wat jy moet altyd seker maak dat dit in 'n werkskontrak staan. So die een wat 'n regstelling kort in die werksplek is nommer A, 'n werker wat 4 ure oortyd per dag werk. 1.1.5 sê die woord analiseer in 'n eksameninstruksie beteken om. Dit sal nou agter in jou handboek ook wees by al jou sleutelwoorde. Dit is belangrik dat jy deur dit gaan voor die eksamen. Jy kry baie sulke goed wat vir jou vra die definisie, nie noodwendig net altyd die definisie nie, maar gee een woord vir die volgende, en dit sal jy dan altyd of meeste van die tyd uit jou sleutelwoorde uitkry en ook uit daai woordelys aan die agterkant van jou handboek. So analiseer beteken A, items langs mekaar te plaas om die ooreenkomste en verskille te sien. B, 'n idee op te breek en elke deel te ontleed en te ondersoek. C, 'n reeks dele, redes of kenmerke afsonderlik te verskaf. En D, te bespreek, voorbeeld te gee, punte vir en teen te noem. Ek dink as jy dink aan analiseer, beteken dit as jy iets moet analiseer, beteken dit jy moet hom opbreek in stukke wat vir jou sin maak om hom te kan ontleed. So dan gaan dit nommer B wees. 'n Idee op te breek en elke deel te ontleed en te ondersoek. Goed, vraag 1.2, ek gaan hierdie een vir julle gee vir huiswerk dan, of nie eintlik huiswerk nie, dat jy net op jou eie moet gaan doen. Ek gaan nie jou help met hom hierdie keer nie. Ons sal jou dan die memorandum net gee van hom. Askies, hulle sê gee een woordterm vir elk van die volgende beskrywings. Skryf slegs die woord of die term langs die vraagnommer in die antwoordboek neer. Dis nou spesifiek waarvan ek gepraat het, wat in jou woordelys is of jou sleutelwoorde.
hierdie vraag kom specifiek uit dit uit. So jy moet seker maak dat jy die meeste of amper alles ken. Al ken jy dit nie woord vir woord nie, maar dat jy nog steeds kan identificeer as hulle vir jou sin gee wat se woord gaan daarmee gepaard. So die eerste een sê spesifieke spesifieke fisiese aktiwiteite wat by verskillende stasies gedoen word, elk met 'n stel instruksies in 'n gemerkte gebied. So jy kan bietjie gaan kyk in jou handboek vir daai antwoord. 1.2.2, dokument wat die demokratiese waardes van menswaardigheid, gelykheid en vryheid bekragtig. 1.2.3, 'n internasionale gebeurtenis wat elke 4 jaar plaasvind waar atlete in 'n verskeidenheid sportaktiwiteite kompeteer. Asseblief maak seker van daai woorde. Ek gaan vir jou sê dit is Olimpiese Spele, maar maak asseblief seker dat jy sulke tipe goed weet. Hulle kan vir julle baie vra oor bietjie insig vraag. So hou maar jou ore oop en luister vir mense wat vir jou advies kan gee. 1.2.4, die regeringsvlak wat regulasies oor straathandel maak. So dis of nasionaal, provinsiaal of plaaslik, een van daai drie. En dan die laaste ene, 'n studiestyl waar leerders hardop lees, feite opsê, werk met ander bespreek en geheue leer gebruik. So jy moet maar bietjie oor daai nou gaan dink. Ek dink jy behoort ook in jou handboek vir jou mooi te wees. Goed, vraag 1.3 sê beantwoord die volgende vraag deur die antwoord langs die vraagnommers 1.3.1 tot 1.3.3 in die antwoordboek te skryf en skryf jou antwoorde in volsinne. 1.3.1 vra identifiseer twee demokratiese regte wat gedurende gewelddadige protesaksie geskend kan word. Daar is so baie wat jy kan noem. So gaan kyk bietjie wat se twee demokratiese regte gedurende gewelddadige protesaksie geskend kan word en dan kan jy enige twee daar neerskryf. 1.3.2 sê verduidelik twee swak studiegewoontes wat effektiewe studie kan bemoeilik. En dit tel 2.4 punte, so jy moet 2 noem vir 2 punte elk. Ek gaan vir jou so 'n paar noem. Die eerste ene is om die maklikste inhoud eerste te leer, want dit kan veroorsaak dat jy te veel tyd daarin spandeer en te min tyd of energie oor het om die uitdagende werk deur te gaan. Die tweede ene is om nie die betekenis van konsepte te verstaan wat jy leer nie, wat kan veroorsaak dat jy sukkel om inligting te memoriseer. Derde een, studeer in harde geraas waar jou aandag afgelei word in 'n deurmekaar omgewing of dalk op jou bed, wat kan veroorsaak dat jou gedagtes dwaal of jou konsentrasie word daardeur geaffekteer. Die volgende ene is om laat op te bly of wakker te bly om te studeer sonder 'n studieplan, so jy stel uit tot die laaste minuut, wat kan veroorsaak dat jy 'n klomp werk moet inprop oor 'n tydperk dat jy nie hersiening sal kan doen nie. Die volgende een wat ek ook vir jou noem, is om te studeer wanneer jy moeg of honger is, of televisie kyk, of om op jou selfoon te gesels, want dit affekteer jou fokus en dit kan ook jou vermoë om slegs op jou studies te affekteer. En dan die laaste een wat ek vir jou kan sê is om te leer soos 'n papegaai, wat jou vermoë om konsepte en relevante inhoud ten volle te verstaan kan beperk.
Goed, 1.3.3 sê, bestudeer die spotprint op die volgende bladsy en beantwoord die vraag wat volg. Ek het hom vir jou hier onder ingesit. So, dis 'n mannetjie wat gevang is. Die eerste vraag vra hom, verduidelik een beperking tot die reg tot vryheid van uitdrukking wat van toepassing op spotprente soos hierbo kan wees, wanneer daar oor korrupte ambtenare verslag gedoen word. So ek gee vir jou 'n paar. Dit kan op vals inligting gebaseer wees oor die persoon wat nageboots word in die strookiesprent nie, aangesien die media gedagvaar kan word. Skinderstories oor persone in die in die type sprookiesprent mee uit te lok nie, aangesien dit haat of geweld teenoor hulle mag aanhits. Enige onbehoorlike van enige persoon wat in die sketse verteenwoordig word te illustreer nie, aangesien dit beledigend kan wees vir die persoon se persoonlike geslag of geloof. Enige vorm van verbale misbruik te demonstreer teenoor die persoon wat nageboots word in die sketse nie, aangesien dit mense mag aanmoedig om die wet in eie hande te neem. Goed, dan B, sy bespreek hoe die spotprent oor korrupsie hierbo kan help om die rol van die media in 'n demokratiese samelewing te vervul. En ek gee vir jou daar ook weer 'n paar voorbeelde. Die strookiesprent kan die publiek toelaat om op 'n komedie of 'n komiese, dis nou soos komieklik, 'n wyse deel te hê aan die identifisering van oortreders. En aangesien kwessies openlik hanteer word, op die manier word oortreders direk oor hulle aksies gekonfronteer. Die publiek, die sprookiesprent kan die publiek op 'n humoristiese manier opvoed deur bewusmaking van korrupsie op die wyse te skep oor werklike kwessies wat alle landsburgers affekteer. Die sprookiesprent kan mense toelaat om dit te geniet terwyl hulle in kwessies van publieke belang deel. En op hierdie manier word meer mense betrek by die tipe van media verslaggewing wat gemaak word deur die publiek. En dan ook innoverende dinkskrims inspireer vir oplossings tot kwessie van nasionale belang, aangesien dit hoogs visuele instrumente is wat die aandag van mense regdeur die wêreld aantrek. Graad 12, dit is dan net afdeling A vir hierdie vraestel. Ek gaan dan van jou vra om asseblief afdeling A in jou boek weer agter te beantwoord. Begin sommer hierdie vraestel asseblief op 'n nuwe bladsy. En dan sê ek vir jou baie dankie vir jou tyd. Ek hoop jy het 'n lekker dag. En lekker werk. Totsiens.